En 'n lekker hartlike goeiemôre vir jou. Ek wil gou-gou vanmôre vir jou vertel van Louis Malherbe. Ek hoop daar's 'n paar van julle wat hom kan onthou. Louis Malherbe was 'n geestelike motiveringsspreker vir mans. Hy vertel die storie van Mackie, 'n koerantverkopertjie, wat al die 5 uur in die môre uitgegaan het om sy koerante te verkoop. En dan sê hy hierdie woorde, hy sê, "Boys, Mackie was 'n suksesverhaal." Nou wil ek jou 'n ander suksesverhaal vertel. En nou gaan ek spog. Jy moet nou kyk, my bors gaan nou breed raak, hoor. Ek gaan regtig baie spog. Ek wil eintlik nader in die kamera kom as ek dit sê. My vrou het so 'n chatgroepietjie waarop ons met ons kleinkinders gesels. En ons probeer gisteraand uitvis hoe was die eerste skooldag en ons het so 'n bietjie reaksie en hulle gesels so 'n bietjie tussen en toe begin ek en my kleindogter in Bloemfontein gesels. Sy is nou in graad 7. Nou, hoor nou mooi, en hier kom die spog nou, né? Verlede jaar het sy Vrystaat ereklere in haar sport gekry. Sy was die nommer 1 akademiese presteerder in haar skool, in daai graad. Nou ja, ek mag dalk gekorrigeer word, dat die prestasie eintlik nog beter is. Maar sy sê vir my, sy is uiteindelik klaar met haar huiswerk. Ek sê, Mia, my magtig, ek so lank al die huiswerk gelos het. Sy sê, nee oupa, as ek wil presteer, moet ek hard werk. Sy het 2 uur gistermiddag begin met haar huiswerk, 4 uur met haar sport, 8 uur klaar gekry met haar sport, toe haar huiswerk klaar gemaak. En dit het my toe nou laat dink. Onder in die Suidkus by die AJB se saaldeur was daar 'n bordjie met hierdie woorde op. Daar moet 'n aanhoudende, bewuste soeke na God wees. Anders is daar 'n onvermydelike, onbewustelike wegdrywe van God af. Kom ons leer by dissipline van hierdie kind om God Heilige Gees se dissipline binne in ons te sit en so gedissiplineerd bewustelik te soek na God, want is dieselfde met ons geestelike lewe. As ons nie daaraan werk nie, gaan jy nie groei nie, gaan jy nie die heerlikheid van kind van God ooit in sy volheid kan beleef nie. Daar moet 'n aanhoudende, bewuste soeke na God wees, anders is daar 'n onvermydelike, onbewuste wegdrywe van die Here af. Here, gee ons hierdie tipe dissipline in Jesus naam. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê. Bye bye.